vrienden, baie welkom bij ons aandienst. Ik waardeer werkelijk die feit dat u op een zondag aand naar die huis van de Here toe kom. En voor mij is het altijd een wonderlijke voorrecht om u te kan bedienen met die woord van de Here. Die schriftlezing is op die bord. Ons gaan u nooi om samen met ons te lezen uit Lucas, die 17e hoofdstuk. Lucas, die evangelie volgens Lucas' beschrijving, die 17e hoofdstuk. En ons gaan zo vanaf vers 24 met elkaar samen lees. En ik wil vanavond vragen, uit respect teenoor die Here en zijn woord, kom ons staan als ons het lees. Lucas 17, vanaf vers 24. Ik lees in die oude Afrikaanse vertaling. En daar staan hier die woorden. Jezus zei: want soos die weerlig wat van die een kant onder die hemel blits en tot bij die ander kant onder die hemel skyn, so sal die Seun van die mens ook in sy dag wees. Maar eerst moet hy baie ly en deur hierdie geslag verwerp word. En soos dit gebeur het in die dae van Noag, so sal het ook wees in die dae van die Seun van die mens. Hulle het geëet en gedrink, hulle het getrou en is in die huwelik uitgegee, tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het en die sondvloed gekom en almal vernietig het. Net so is dit ook gebeur het in die dae van Lot. Hulle het geëet en gedrink, gekoop en verkoop, hulle het geplant en gebouw, maar op die dag toe Lot van Sodom uitgaan, het vuur en swavel van die hemel afgereen en almal vernietig. Net so sal dit wees in die dag wanneer die Seun van die mens geopenbaar word, dus by sy wederkoms. In daar die dag moet hy wat op die dak sal wees, terwyl sy huisraad in die huis is, nie afkom om dit weg te neem nie. En so ook moet hy wat op die land sal wees, nie omdraai na wat achter is nie. Dink aan die vrou van Lot. Elkeen wat probeer om sy lewe te red, sal dit verloor. En elkeen wat het verloor, sal dit behou. Ek sê vir julle, in daar die nacht sal daar twee op een bed wees. Die een sal aangeneem en die ander verlaat word. Twee vrouwen sal saam maal. Die een sal aangeneem en die ander verlaat word. Twee sal op die land wees. Die een sal aangeneem en die ander verlaat word. En hulle antwoord en sê vir hom: waar, Here? En hy sê vir hulle: waar die lichaam lê, daar sal die aasvoels saamkom. Kom ons staan net so, dan bid ons saam. Hemelse Vader, dankie dat ons die woord kan open en daaruit kan lees. En dankie dat u aan die woord kom as ons die woord lees. Dat u praat. En ons vra dat u hierdie woord in ons harte levendig maak deur die Heilige Gees. Help ons dat ons ore nie te swaar sal wees om te hoor, te traag, en ons verstand in die onvermoë sal wees om te begryp nie. Open ons verstand, soos die Bybel sê, om die skrifte te verstaan, en gee vir ons vanaand u boodskap uit die hemel vir ons hier en nou vandag. Ons vra dit in Jesus naam en met danksegging. Amen. Baie dankie, jy kan maar die plekke inneem. Nou, ons het lank afgekondig en geadverteer dat ons vanavond met u gaan praat oor hierdie belangrike thema, die vers in Lucas 17 vers 32, waar Jesus sê: dink aan die vrou van Lot. En dit is dan ook sommer die thema: dink aan die vrou van Lot. Nou, ek het gewonder, as ek vir haar een naam sou moes gee, watter naam kan ek vir hierdie tannie Lot gee? Miskien sou dit dalk wees Lottie, of mevrou Lot, as ons baie ambtelik met haar oor haar wil praat. Maar ek wil baie graag vanavond met u praat oor hierdie thema: dink aan die vrou van Lot. Hierdie woorde kom uit die mond van die Here Jesus. Hy het gesê: dink aan die vrou van Lot. Wat moet ons van haar dink? Waaroor moet ons dink? Wel, as ons nou kyk na die konteks waarin die Here Jesus gepraat het, dan praat hy in ons skriflesing oor die wederkoms van die Here Jesus. Hy praat oor die eindgebeure en hy vertel ons hoe sal het wees. Hy sê, dit sal wees in vers 24 wat ons gelees het,
soos weerlig wat uitslaan en van die ooste skyn van die een kant van die hemel tot by die ander kant daarvan. As die Here kom, gaan het skielik wees soos weerlig, flits en blits. Skielik gaan die Here Jesus na hierdie wêreld toe terugkom. En as hy vir ons vertel in hierdie skriflesing, hoe gaan die wederkoms wees, dan sal hy sê, en dan sê hy vir ons, dit sal wees soos in die dae van Noag, Genesis 6. En hy vertel vir ons, hoe was het oral toe nou in Noagse tyd. En hy sê, daar die dag toe die ark toegegaan het, en Noag en sy mense in die ark was, en die sondvloed oor die aarde gekom het, en allemaal verteer het of verwoes het, vernietig het wat nie in die ark was nie. So sal het wees, sê hy, by die wederkoms van die Here Jesus. En dan sê hy verder, die wederkoms van die Here sal wees soos in die dae van Lot. Nou kom ons nader aan hierdie familie waar oor ons vanavond wil praat. Vers 28 en 29. En hy vertel hoe het hulle daar in die stad van Sodom, hulle het geëet en geplant en gebou en in die huwelik uitgegee, tot op die dag dat Lot uit die stad uitgeneem is. En vuur en swavel uit die hemel gereen het, en die goddeloses van daar die stad verteer het. So sal het wees, sê Jesus, by sy wederkoms. Dit sal so skielik plaasvind, mense sal nie kans hê om nog om te draai na hulle huise, om ietsie daar van hulle huisraad of van hulle besittings weg te neem nie. En die wat daar op die land is, hulle moet nie omdraai na hulle huise toe nie, daar sal die kans wees nie. As die Here kom, gaan het skielik plaasvind. En dan sê die Here Jesus, in hierdie context, dink aan die vrou van Lot. Sy was nie gereed om Sodom te verlaat nie. Sy het stil gestaan en omgedraai en omgekyk. En die oordeel wat oor Sodom en Gomorra gekom het, het ook uiteindelik vir haar getref, want sy het in 'n soutpilaar verander. So sal die wederkoms van die Here wees. Jy sien die Here Jesus gaan kom om al sy kinders te kom haal. Die woord sê dit, 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. Die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal uit die grafte opstaan en ons sal in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug. Maar wat gebeur na die Here sy kinders kom haal het? Almal wat nie gereed was nie, almal wat nie werklik kinders van God is nie, hulle bly agter. En hulle sal in die oordeel kom, daar kom 'n oordeel. Die wat nie gereed is nie, sal agterbly. En dan vertel ons skriflesing vir ons, daardie nag sal daar twee mense op een bed slaap, man en vrou, hopelik. En die skeidslyn sal tussen man en vrou getrek word, as die Here kom. En die een sal saamgeneem word, en die ander een sal agterbly. En daar sal twee op die land wees, twee werkers wat saam werk. En as die Here kom, gaan die een wat gereed is saam, en die ander een bly agter. En twee vroue sal by die meelmaal in die kombuis besig wees met hulle koekbak, of broodbak, of voedsel voorberei, of die wasgoed gereed maak. En as die Here kom, gaan hy daai skeidslyn trek, en almal wat gereed is, gaan saam. En die wat nie gereed is nie, bly agter. En daar gaan 'n oordeel kom oor die wat agterbly. Ek lees weer vir jou Lukas 17 vers 28 tot 30. Net soos dit gebeur het in die dae van Lot, hulle het geëet en gedrink en gekoop en verkoop, geplant en gebou, maar op die dag toe Lot uit Sodom uitgaan, het vuur en swavel van die hemel gereën en almal vernietig. Net so sal het wees in die dag wanneer die seun van die mens, dit is Jesus Christus, geopenbaar word. Vriende, weet u, die Bybel leer vir ons, in die eindtyd gaan daar nie net die wederkoms van die Here Jesus wees nie, maar daarna die oordeel. Daar kom 'n oordeel oor hierdie wêreld, oor al die goddelose mense.
Ek neem u na Paulus se woorde. Hy het daar in Griekenland gestaan op die Areopagus, 'n groot klip waar vandaan toesprake gemaak is. Handelinge 17 vers 30 en 31. En toe sê Paulus vir die Grieke in Griekenland hierdie woorde. Hy sê vir hulle: God het aan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense oral dat hulle moet bekeer, omdat hy 'n dag bepaal het waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man, hoofletter M, deur 'n man wat hy aangestel het. En daar praat Paulus van 'n groot dag wat God bepaal het waarop hy die wêreld sal oordeel. Ja, wanneer die Here kom, sal dit wees in vuur en vlam. Ons lees het in 2 Tessalonisense 1 vers 8 en 9, daar staan hierdie woorde: in vuur, in vlam sal die Here kom, wanneer hy wraak uitoefen op die wat God nie ken nie, en die wat die evangelie van ons Here Jesus Christus nie gehoorsaam is nie. Die apostel Petrus skryf ook oor hierdie oordeel wat in die eindtyd oor die wêreld sal kom met die wederkoms van die Here. En ek haal vir jou aan uit 2 Petrus 3. Jy weet 2 Petrus hoofstuk 3 vers 3 en 4 en 9 en 10 en so aan. Daar sê die Here vertraag nie die belofte van sy wederkoms soos sommige dit 'n vertraging ag nie. Maar hy is lankmoedig oor ons en hy wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. En dan in die 7de versie sê hy: maar die teenswoordige hemele en die aarde word vir die vuur bewaar teen die dag van oordeel en die verderf van goddelose mense. In vers 10 sê hy: maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, wanneer die hemele met 'n gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. En dan sê hy vers 11: terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees nie, julle moet gereed wees, hoedanig moet julle nie wees nie, in heilige wandel in godsvrug, julle wat die dag van die koms van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan, en die elemente sal brand en versmelt, soos in die dae van Noag. Die Here kom vir Noag uithaal, en hy stuur 'n sonvloed en verdelg die wêreld. Soos in die dae van Lot, die Here haal vir Lot uit Sodom en Gomorra, en hy verdelg die wêreld. So gaan het weer wees, my vriende. Die Here Jesus gaan kom na hierdie wêreld toe, en hy gaan sy kinders kom haal, en die wat gereed is, en jy moet gereed lewe vir daardie oomblik. As die basyn blaas, gaan daar nie vir jou tyd wees om reg te maak nie, jy moet voor die tyd reg maak. Dink aan mevrou Lot. Dink aan die vrou van Lot. Dit was met die wederkoms van die Here in gedagte, met die komende oordele wat oor die wêreld kom in gedagte, dat die Here Jesus gesê het: dink aan die vrou van Lot. Wat moet ons van haar dink, vra ek weer? Daar is 5 lesse wat ons by Lot se vrou moet leer. En die heel eerste wat ons moet leer: sy het in die oordeel gekom, al was sy die vrou van 'n regverdige man. Lot was 'n regverdige man, al het hy in Sodom gebly. En die Bybel sê dit in 2 Petrus 2 vers 8, dat Lot het deur wat hy gesien en gehoor het, dis nou elke dag in daai goddelose stad, het die regverdige man wat onder hulle gewoon het, dag vir dag sy regverdige siel gepynig oor hulle wettelose werke. En daar is baie kinders van die Here wat vandag net soos Lot voel, as hulle na die wêreld kyk, en hulle sien hierdie goddeloosheid, hulle sien hierdie Sodom en Gomorra, hulle sien hierdie hoerery, hulle sien hierdie bedrog, hulle sien hierdie moord en doodslag, hierdie diefstal, hierdie ongeregtigheid wat plaasvind. Hulle siele word gepynig. Hier was 'n regverdige man, hy kon net nooit thuis voel in Sodom en Gomorra nie. Daar was daarom ten minste een kind van die Here in Sodom en Gomorra, en dit was Lot.
Maar sy vrou Lottie het maar daar geblei omdat haar man daar geblei het sien. En terwijl sy saam met 'n man geblei het wat die Here geken het, sy was met hom getroud, ek sê nie hulle het net saam geblei nie. Terwijl sy saam met 'n man geblei het wat die Here geken het, wat die Here gedien het, het sy dit nie gedoen nie. En dan was hulle ook sommer in 'n baie godvreesende familie, want jy weet, Lot het 'n familielid gehad met die naam van Abram. Abram word genoem die vader van die gelowiges. Abram is ook een vriend van God genoem. Abram was een godsman. So Lottie het in een familie ingetrou waarin mense die Here gevrees het en die Here gedien het en aan die Here getrou wou wees. Maar ten spyte daarvan dat sy elke dag saam met 'n man geblei en geleef het, die man wat sy lief gehad het, wat die Here geken het, was sy nie gereed nie, was sy nie reg nie. Jy weet, daar is maar sommige mense wat dink wel, my man dien die Here, daarom is ek ook maar alright saam met hom, of my vrou dien die Here, daarom is ek ook maar alright saam met haar, of my ouers dien daarom die Here, en ek sal dan seker 'n bietjie guns by God kry oor my ouers. Weet jy wat sê die woord in Galasiërs 5 vers 6 vers 5? Elkeen sal sy eie pak dra. Elkeen gaan vir sy eie lewe voor die Here staan en voor die Here verantwoording doen. Jou man sal nie namens jou nie, mevrou, verantwoording by die Here doen nie, of jou vrou namens jou nie, meneer, of die ouers namens die kinders, of die kinders namens die ouers nie, of broers en susters namens mekaar nie. Elkeen staan voor die Here vir jou eie lewe, voor jou eie lewe. In Esegiël 18 vers 20 lees ons: die siel wat sondig die moet sterwe, die seun sal nie die ongeregtigheid van die vader help dra nie, en die vader sal nie die ongeregtigheid van die seun help dra nie, en die geregtigheid van die regverdige sal op hom wees, en die goddeloosheid van die goddelose sal op hom wees. Hoe baie het ons het nie al gesien nie in gemeentes, hoe die jarelange bediening, dat daar is een gesinnetjie en ach, hulle is so getrou by die dienste, hulle is betrokke in die gemeente, van hulle sommer by die bidure, hulle is by die bybelstudie, hulle neem deel, en hulle kom allemaal so saam, net tot die man wegval, of dat die vrou wegval. En die oomblik as een van die twee weg is, dan sien jy maar, skielik is hierdie gesinnetjie nie meer so getrou nie. Skielik is hulle nie meer betrokke nie. Hulle verdwyn soos water in die sand. Want daar was iemand anders wat die Here regtig gedien het. En die ander het maar net saamgeloop, verstaan. En toe die een wat die Here gedien het weggeneem word, toe dien die ander nie meer die Here nie. Is jy dalk een van daai mense wat in 'n gesin woon waar iemand in jou gesin die Here werklik dien? En so was Lottie. Sy het in die oordeel van God gekom, al was sy in 'n gesin waar iemand die Here gedien het. Dis die eerste wat jy moet leer van die vrou van Lot. Die tweede wat jy moet leer van die vrou van Lot is dat sy in die oordeel gekom het, al was sy gewaarsku. Sy is gewaarsku oor die oordeel wat gaan kom. Sy is gewaarsku om te vlug. En as jy die hele verhaal wil lees, dan blaai jy daar na Genesis 19 toe. En dan sien jy dat daar twee manne kom, engele, en die een word nogal met 'n hoofletter geskrywe soms, dat daar twee manne by daardie stad aankom, daai goddelose stad, Sodom en Gomorra, en dat hulle by die huis van Lot ingaan, en dat hulle ernstig daar met Lot en sy vrou en sy dogters en die skoonseuns praat. En vir hulle sê, julle moet uit hierdie stad uitvlug. Die Here God gaan hierdie stad met vuur en swavel uit die hemel oordeel. Julle moet hier uitgaan. En Lottie het gehoor, hoe praat hierdie manne. Sy is gewaarsku saam met haar man en saam met haar gesin. Maar ten spyte van die waarskuwing wat gekom het, het sy in die oordeel gekom.
ek wil vir jou vra wat vanavond hier sit, wat na my luister en wat kyk na die opnames of luister na die CD's. Beskou my as 'n baie eenvoudige, een van die geringste diensknegte van die Here. En ek is vanavond hier om jou te waarsku, soos die engele vir Lot en sy vrou gewaarsku het. En ek kom met die waarskuwing van Jesaja 55 vers 7. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaadoener sy gedagte en laat hy hom tot die Here bekeer en tot onze God, want hy vergeef menigvuldiglik. My waarskuwing sê, elke mens moet hom bekeer. Let op die woordjie moet. Hierdie woordjie moet is 'n Bybelse imperatief. Dit word gekoppel aan bekering. Dit word gekoppel aan redding. Dit word gekoppel aan wedergeboorte. Ek haal vir jou die tekste aan. Dis 'n moet dat elke mens hom moet bekeer. Ek waarsku jou, daar staan geskrywe reeds die vers aangehaal. Handelinge 17 vers 30 en 31. God het die tye van onkunde oorgesien. Verkondig nou aan al die mense oral, vanaand ook hier in Brits, dat hulle moet bekeer. Moet bekeer. Dit is nie 'n optionele optie wat jy kan uitoefen nie. Dit is 'n Bybelse bevel. 'N mens moet jou van jou sonde bekeer. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaadoener sy gedagte, en laat hy hom tot die Here bekeer, want hy moet hom tot die Here bekeer. En net so moet jy deur die Here gered word uit jou sonde, want daar staan geskryf in Hebreërs in Handelinge 4 vers 12, die saligheid is in niemand anders nie, en daar is geen ander naam onder die hemel onder die mense gegee, waardeur hulle gered moet word. Let op die moet. Dis 'n Bybelse bevel, jy moet gered word. Ons word allemaal in sonde ontvangen gebore. Ons is van nature sondaars en daarom moet ons gered word. En die woord sê, ons moet weer gebore word. En dis God wat het in ons bewerk. Johannes 3 vers 7 sê, moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, julle moet weer gebore word nie. As die Here kom om sy kinders te kom haal, dan moet jy tot bekering gekom het. Dan moet jy gered geword het. Dan moet jy weer gebore wees. Daarom kom waarsku ek jou betyds, maak jou klaar om jou God te ontmoet. Ek bring die waarskuwing. En jy weet vriende, voordat die wederkoms van die Here plaasvind, kan sommige van ons sterwe. Want vandat die dood in die land is, is niemand sy lewe meer seker nie. En jy kan vanaand by daardie kerk deur instap en het sou dalk die laaste diens wees wat jy ooit bywoon. Om nooit weer terug te kom nie, omdat in die week wat voorlê, jy daardie laaste tree dalk sal gee. 1 Samuel 20 vers 3, daar is maar een tree tussen my en die dood. Daarom waarsku ek u vanaand, maak jou klaar om jou God te ontmoet. So indien die wederkoms van die Here Jesus plaasvind en jy is nie gereed nie, sal jy nie kan sê, ek het nie geweet nie. Indien die oordele van God oor die wat agterbly oor die sondige wêreld gaan kom, sal jy nie kan sê, maar ek is nie gewaarsku nie. Indien jy sterwe en jy gaan verlore en jy kom dalk in die hel, sal jy nie kan sê, maar hoekom het niemand met my hieroor gepraat nie, ek het nie hiervan geweet nie. Dink aan die vrou van Lot. Sy het in die oordeel gekom, al was sy vooraf gewaarsku. Ek lees die verhaal van 'n sekere jong dame wat op haar sterfbed lê. En het was vir almal duidelik dat sy gaan sterwe. En hulle roep die plaaslike leraar in om met haar te praat, om seker te maak dat sy reg is om te sterwe. En die plaaslike leraar het met haar gepleit, vir haar gevra, ken sy die Here? Is sy werklik weergebore? Is sy al waarlik 'n kind van God? En sy het haar kop geskud gesê nee. En hy het by haar gepleit en gesê, maar wil jy nie jou saak met die Here uitmaak terwyl jy nog by jou gesonde verstand is nie? Wil jy nie jou saak uitmaak nie? En sy het bly geskud nee. Nee, het sy gesê. En uiteindelik het sy die woorde uitgespreek en sy het gesê vir die prediker, my antwoord is in die liedere boek, in die laaste ry banke van u kerk, dominee.
Die jong dame het gesterwe daarna sonder dat sy haar saak met die Here uitgemaak het. En die prediker het daarna sy kerk toe gegaan en in die agterste ry banke het hy toe die liedere boek gekry waar in haar hand geskrewe nootheidjie was, daar was net 4 woorde opgeskrywe. En die woorde was: ek neem die risiko. Jy sien, die vorige week het hierdie leraar in sy kerk het hy evangeliese dienste by gehou, 'n reeks evangelisasie dienste, en hierdie spesifieke dame het elke aand in die kerk gesit en die prediker het gepleit dat mense hulle saak met die Here moet uitmaak. En hy het gewaarsku en gesê, kan vir jou te laat word, jy kan die laaste tree gee die week wat voorlê. En sy het daar gesit en sy het nie kans gesien om te breek met haar sondes en haar lewe vir die Here te gee nie. En op 'n papiertjie het sy geskrywe: ek neem die risiko. Ek sal maar uitstap sonder dat ek my saak uitmaak, dalk maak ek dit die week deur. Sy het die risiko geneem. Haar kosbare siel is vir ewig verlore, sonder dat sy die saak uitgemaak het, al was sy vooraf gewaarsku. En hoe eenvoudig u ook al hierdie diens vanaand beoordeel, met die groepie mense wat hier is, luister, die Here waarsku iemand vanaand vooraf, tydig, betyds, dat jy jou saak met hom moet uitmaak. Maar ons leer die volgende les van Lottie, mevrou Lot. Sy het in die oordeel gekom, al het sy 'n poging aangewend om gered te word. Sy het immers probeer. Sy het die waarskuwing gehoor. Sy het gesien hoe reageer haar man daarop. Die engele het hulle naderhand by die arm gevat en uitgetrek en sy het gesê, wel, ek gaan saam met jou, maar in haar hart was sy nie regtig gereed nie. Aanvanklik het hulle saam die stad uitgegaan. Sy het hierdie poging aangewend om weg te kom van die oordeel. Maar u weet alles wat gebeur het. Sy het begin om te vlug, maar sy het nooit die veilige bestemming in die berge by Soar bereik nie. Hoekom nie? Sy het die poging aangewend om te vlug, maar sy was nie stiptelik gehoorsaam nie. Want wat het die engel gesê in Genesis 19 vers 7? Toe het hulle hul na buite gelei en hy met 'n hoofletter, hy, dit was een van die engele, ek meen dis Jesus, hy sê, vlug vir jou lewe, moenie omkyk nie, moenie ergens in die Jordaanstreek bly staan nie, vlug na die gebergte dat jy nie omkom nie. Lottie het ook begin loop, maar hierdie ding van moenie gaan staan nie, moenie omkyk nie, sy het agter geraak. En Lot kon ook nie omkyk om te sien waar is sy nie, want hulle mag nie omkyk nie. Sy het 'n poging aangewend om gered te word, maar sy het nie stiptelik gehoorsaam wat daar gesê is nie. Jy sien, vriende, daar's baie mense wat sê, prediker, ek glo wat jy sê. En luister, ek probeer daarom regtig my bes, né? Ek gaan ook tog gereeld kerk toe. Ek lees daarom bietjie my Bybel ook. En ek bid ook daarom, as ek nie vergeet en te moeg is in die aande na TV nie, dan bid ek daarom ook so bietjie. En ek gaan daarom kerk toe, nog nie elke Sondag nie, maar ek gaan daarom. Ek probeer, prediker, ek probeer. Ek probeer my bes om daarom ook net gered te word. Onthou, probeer is nie genoeg nie. Sy het ook probeer en dit was nie vir haar genoeg nie. Onthou jy daar die ou fariseer en die tollenaar van Lukas hoofstuk 10, 18 vers 10 tot 14? En hoe hy daar in die tempel gestaan het en hy het gesê, ek vas 2 keer in 'n week.
Ek gee tiendes van alles wat ek verkry. En Here, ek is nie 'n rower of 'n overspeler nie. Hy gaan tempel toe. Driemaal op 'n dag gaan bid hy in die tempel. Hy probeer om daarom die Here te behaag. Hy probeer om gered te word. Hy probeer om die oordeel te ontvlug. Maar die woord sê toe hy uit die tempel uitgaan, hy het net so onregverdig soos hy ingekom het. Net so onregverdig het daar uitgegaan. Probeer is nie genoeg nie, my vriend. Jesus sê, Lukas 13 vers 24, stry hard om in te gaan deur die nou poort, want baie, sê ek vir julle, sal probeer om in te gaan. Hulle sal probeer om in te gaan, maar hulle sal nie in staat wees nie. Dink aan die vrou van Lot, sy het ook probeer, maar sy het nie gedoen wat gesê is sy moet doen nie. En haar pogings het tot niks gekom nie. Sy het in die oordeel gekom, al het sy 'n poging aangewend om gered te word. Die vierde wat ons leer van Lot se vrou, sy het in die oordeel gekom, al was sy nie in die stad Sodom nie. Toe God uit die hemele Sodom en Gomorra tref met vuur en swavel, 'n verskriklike oordeel, toe was Lot en sy vrou en sy dogters al uit die stad uit. Sy was nie werklik in die stad toe die oordeel kom nie. Haar liggaam was buite die stad, maar haar hart was nog daar binne in die stad. Sy het lekker gebly daar. Sy het gehou van die leefstyl. Lot was 'n ryk man, jy weet. Hy het 'n 3-verdieping huis daar gehad. Sy het juwele gehad en die mooiste klere. En haar meubels was van die beste wat geld kon koop. Om dit net alles so te los. Haar hart was daar. Haar liggaam was wel op pad om te vlug, maar haar hart was nog by die dinge van die stad Sodom en Gomorra. Sy het die dinge van hierdie wêreld liewer gehad as wat sy vir God gehad het. En die Bybel sê ook vir ons in 1 Johannes 2 vers 15, moenie die wêreld lief hê en die dinge wat in die wêreld is nie, want as iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van God nie in hom nie. Miskien sit u vanaand hier in hierdie kerk in die liggaam, maar jou hart is by al die dinge van die wêreld. Al die partytjies en die plesiere en die genot van hierdie wêreld. En jy het 'n altaar waarop jy jou liggaam offer vir al die plesiere van die wêreld. Eintlik het jy die leefstyle van die wêreld liewer as wat jy die leefstyl van God en sy woord liefhet. Eintlik is dit maar net jou liggaam wat 'n bietjie maak asof jy nou so godsdienstig is, dat jy vanaand in die kerk is, maar eintlik sou jy vanaand iewers ergens elders wou gewees het. So was Lottie, haar liggaam buite die stad, haar hart binne die stad. En ja, ek moet sê, omdat sy nou so 'n godvreesende man gehad het, het sy dalk nie heeltemal geleef soos die mense van die stad geleef het nie. Ek meen, hulle was daarom baie, baie goddeloos. Homoseksualiteit, lesbianisme, seksuele perversie was in die orde van daardie stad, lees jy in Genesis 19. Dit was 'n verskriklike sondige plek. En dalk het Lottie nou nie daardie dinge gedoen wat hulle gedoen het nie. Maar nog was haar hart in die stad. Baie mense sê, ach, dominee, weet ek, is daarom nou nie so sleg nie, nê? Ek is daarom nou nie soos die wêreldse mense nie, ek doen nou nie soos hulle nie, soos die fariseer gebid het. Ek is nie 'n rower nie, ek is nie 'n onregverdige nie, ek is nie 'n egbreker nie, ek is nog met dieselfde man getroud waarmee ek aanvanklik die eerste man wat ek lief gekry het. Ek is daarom regtig nie so sleg nie, ek gee my tiendes, ek kom gereeld kerk toe, ek bid ook daarom. Ek leef nie soos daai mense nie. Miskien leef jy nie soos die sondaars leef nie. Dalk deel jy nie in dieselfde vuil sondige dinge van die wêreld nie.
Jy mag dalk in die kerk sit, maar jou hart is nog nie op God se pad nie. Jy sien die Here God, as hy uit die hemel neerkyk, dan sien hy die hart raak. 1 Samuel 16 vers 7. Want nie wat die mens sien, sien God nie. Want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart aan. Ek vra jou, wat sien hy in jou hart? Is jy werklik gered? Is jy werklik weergebore? Kan jy vanaand sê, die Heilige Gees van God woon in my? Ek herinner jou aan die vers, Romeine 8 vers 9, wat die Bybel sê, as iemand die Gees, hoofletter G, die Gees van God nie het nie, die behoort nie aan God nie. Jy mag 'n kerk hê, jy mag pragtige mooie gewoontes hê, jy mag goeie geloofsoortuigings hê, maar luister, as u die Gees van God nie in u binneste het nie, die goddelike natuur wat inkom by ware bekering, by redding, by wedergeboorte, as jy die Gees van God nie het nie, dan behoort jy nog nie aan God nie, sê Paulus. En dan sê hy laar af in daardie hoofstuk Romeine 8 vers 16 sê hy, die Gees, die Heilige Gees, getuig saam met jou gees dat jy 'n kind van God is. Jy kan my dalk maar bedrieg en andere bedrieg en maak asof jy wonderlike kinders van die Here of jy wonderlike kind van die Here is. Maar het jy hierdie getuienis waarvan die Bybel sê, Romeine 8 vers 16, die Gees van God wat in my woon, getuig saam met my gees, dat ek 'n kind van God is. Sy het in die oordeel gekom, al was sy nie in die stad nie. So gaan mense in die oordeel kom, al het hulle nie heeltemal geleef soos die wêreld nie, al het hulle christelik probeer lewe. Hulle gaan in die oordeel kom. Die vyfde, die laaste wat ek noem, wat ons leer van Lot se vrou, sy het in die oordeel gekom, al het sy net een verkeerde ding gedoen. Dit is daarom verskriklik, nê, prediker. Wat het sy gedoen? Wel, ek gaan weer na die opdrag wat die engele vir haar gegee het in Genesis 19 vers 17 en daar staan, vlug vir jou lewe. Moenie omkyk nie. Moenie ergens in die Jordaanstreek bly staan nie. Vlug na die gebergte dat jy nie omkyk nie. Sy het aanvanklik gevlug, ja. Maar so ver ek agterkom, al wat sy toegedoen het is, nuuskierigheid het anti-Lot oorweldig. Sy wou sien, wat gaan daar agter aan? En sy het gaan staan. Hulle moes nie bly staan nie, staan daar. En dan hulle moes nie omkyk. En toe sy staan, toe loop Lot en die dogters aan. Hulle mag ook nie staan nie. Hulle mag ook nie omkyk nie. Dalk het hulle op die stadium geroep, Lottie, kom jy nog? Want hulle kan nie omkyk nie. Al wat sy gedoen het, sy het gaan staan en omkyk. Sy het die opdrag wat die Here Jesus, wat die engele gegee het, nie gehoorsaam nie. Een ding, vriend, net een, en sy naam is ongehoorsaamheid. En weet jy, die evangelie wat uit hierdie Bybel aan mense verkondig word, vra net een ding van jou, gehoorsaamheid. Kan ek vir jou die tekst aanhaal, ek het dit reeds gedoen, 2 Tessalonisense 1 vers 8 en 9, die Here sal kom in vuur en vlam, en wraak uitoefen op die wat God nie ken nie, en die wat die evangelie van onze Here nie gehoorsaam was nie. Al wat jy moet doen, is wees gehoorsaam aan die evangelie van die Here Jesus Christus, vra gehoorsaamheid. Ja, dis 'n wonderlike boodskap, dis 'n liefdesboodskap, Jesus het vir almal gesterwe, ons het vanavond gesing van die ou liewe kruis,
waarin ons opkyk en wat ons die Here voor dank, want daar het hy ons sonde skuld gedra, daar het hy vir die wereldse sondes gesterwe, ook vir my en vir jou, daar kry ons vergifnis, daar kry ons redding, maar hy vra een ding, gehoorsaamheid, jy moet kom en jou tot die Here uit jou sonde bekeer. Weet jy, daar is geen redding, geen vergifnis, geen saligheid sonder bekering nie. En dit beteken, ek stop met my sonde en ek draai om na die kruis toe en ek ontvang die verlossing deur die geloof gratis. Al wat jy moet doen, is jy moet jou bekeer. Bekeer, hou op met jou sondige lewe. Weet jy, daar is mense wat hulle sondes bely, maar hulle bekeer hulle nie daarvan nie, hulle loop daarmee aan. Geen vergifnis sonder bekering. Dit vind jy dwars deur die Bybel, en ek kan vinnig met jou een hele paadjie deur die Bybel stap, ek gaan dit nou nie lang maak nie. Die profeet Jesaja, let op wat ek sê, eers bekering, dan vergifnis. Geen vergifnis sonder bekering. Jesaja 55 vers 7, reeds aangehaal. Laat die goddelose sy weg verlaat, dis bekering. En die kwaaddoener sy gedagte. Laat hom tot die Here bekeer. En dan. Dan sal hy om barmhartig wees. Eers bekering, dan barmhartigheid van God. In Jesaja 1 vers 16 tot 18 sê die Here, was julle, reinig julle, neem die boosheid van julle handelinge voor my oë weg, hou op om kwaad te doen, leer om goed te doen, soek die reg, beteel die verdrukker, doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee. Dit praat alles van bekering. Hy sê, kom, laat ons die saak uitmaak, al was jou sonde so skarlaken. Ek moet ophou met hierdie leefwyse van my, ek draai om na die Here toe, ek kry by hom vergifnis. Die wyse Salomo het 'n vers neergeskryf, en elke evangelieprediker oor die afgelopen 2000 jaar het daar die vers aangehaal. Spreuke 28 vers 13. Hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat het bely en laat staan, sal barmhartigheid kry. Belydenis en laat staan, en ek kry vergifnis. Die Here Jesus het het so gestel, luister mooi, Lukas 24 vers 46, 47, en hy sê vir hulle, Jesus aan die woord, so is dit geskrywe, en so moes die Christus ly, en op die derde dag uit die dode opstaan, en bekering, en vergewing van sondes in sy naam verkondig word. Let op die orde waarin dit genoem word, eers bekering, dan vergewing van sondes, wat in sy naam verkondig word. Nee, jy kan nie maar net jou sondes bely, en jou nie daarvan bekeer nie, en dan aangaan, en dan dink die Here vergewe jou nie, dit werk nie so nie. Miskien het iemand jou heeltemal verkeerd geleer in die verlede, miskien het jy verkeerd groot geword, dat jy gedink het, ek kan maar net sê, Here vergewe al my sondes, en as het vergewe, maar morgen gaan ek net so met die sondes aan. My vriend, nee, dit gebeur nie so nie. Let op wat sê Petrus, toe hy by die tempel praat in Handelinge 3 vers 19. Hy sê, kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word, en tye van verkwikking van die aangesig van die Here mag kom. Eers bekering, en daarna kan jou sondes uitgewis word, leer die Here. Die groot theoloog van die Nuwe Testament, die apostel Paulus sê, Handelinge 26 vers 18, die Here sê vir hom, ek stuur jou na die heidene, om hulle oë te open, dat hulle uit die duisternis tot die lig kan bekeer, van die mag van Satan tot God. Bekering, sodat hulle deur die geloof in my vergifnis van sondes en erfdeel onder die heiliges kan ontvang. Een mens kan verlore gaan soos Lotse vrou, deur net een ding verkeerd te doen. Jy kan net ongehoorsaam wees aan die evangelie. Die evangelie vraag van jou bekering. Dit bied vir jou vergifnis, redding, saligheid, wedergeboorte. Jy kan een kind van God word, al wat het van jou vraag. Bekering al op met jou sondige lewe, draai om. Ek haal 'n laaste vers aan, 2 Korintiërs 7 vers 10.
want die droefheid volgens die wil van God werke onberouwelijke bekering tot redding. Eerst bekering, dan redding. Eerst bekering, dan vergifnis. Eerst bekering, dan barmhartigheid. Dan zaligheid. Daar is net één ding wat een mens moet doen om hel toe te gaan. Om in die oordeel van God te komen. Jij kan maar bid en die Heere vraag om in jou hartje te komen blij. En jy sal verloren gaan as jy jou nie bekeer nie. Jy kan maar vir die Here vra om jou sonde te vergewe en jou die ewige lewe te gee, maar as jy jou nie bekeer nie, dan is daar geen vergifnis nie. Sy het net nie geluister nie, sy het net nie gedoen nie. Ek sluit af, vriende. 5 lesse wat ons van Lotse vrou leer. Dink aan die vrou van Lot. Sy het in die oordeel gekom, al was sy die vrou van een regverdige man. Sy het in die oordeel gekom, al was sy vooraf betyds gewaarsku. Sy het in die oordeel gekom, al het sy 'n poging aangewend, sy het probeer om te vlug. Sy het in die oordeel gekom, al was sy nie in die stad Sodom nie, al het sy nie geleef soos daai mense nie. Sy het in die oordeel gekom, al het sy net een verkeerde ding gedoen. Ek wil vanaand vir enige iemand in hierdie diens uitnooi. Die uitnodiging van die evangelie sê, kom, laat ons die saak uitmaak. Al was jou sonde vuil soos skarlaken, rooi soos purper, dit sal wit word soos sneeu. Jy kan vanaand vergifnis van al jou sondes kry. Jy kan vanavond ewige lewe ontvang. Al wat jy moet doen, jy moet hierdie besluit neem. Ek gaan stop met my sondige lewenswyse. Ek gaan stop om sonder God te lewe. Ek gaan vir hom vra om my te red. Draai om uit jou sondes, kom na die Here toe. En daar is vergifnis, en daar is redding, en daar is saligheid. Amen. Kom ons buig die hoofde. Ek gaan nou 'n slotgebed bid, vriende. Ek vra dat al die hoofde geboe sal wees en al die oë gesluit sal wees. En ag, ek wil tog net vanaand ook 'n gebed doen vir iemand in hierdie kerk wat sê, dominee, ek wil vanaand graag na die Here toe kom. Ek wil vergifnis kry. Bid vir my bekering asseblief. Sal so iemand dalk net, terwyl al die hoofde geboe is en oë gesluit is, net die hand opsteek. Dominee, bid vir my, sal die hand sê. En ek gaan vir jou bid. Dankie, ons sien die hand. Die Here sien het ook. Dankie, daar is nog hande. Ons sien julle hande. Bid vir my. Dankie, dame. Die Here sien ook jou. En dankie, jongman. Bid vir my ook, dominee. Ek wil graag my lewe met die Here regmaak. Bid vir my vir 'n bekering. Nog 'n laaste kansie. Iemand die hand opsteek. Dankie, ek sien nog hande daar agter. Ons gaan nou bid vir daardie mense. Dierbare Here, dankie dat ons vanaand vir hierdie kosbare mense kan bid wat hulle hande hier opgesteek het. Dankie vir die hart wat eerlik word. Dankie vir die begeerte wat daar in die hart is. Dankie vir die dors, die honger, die smagting wat in hulle geplaas het. Want die woord sê, niemand kom na die Vader as die Vader hom nie trek nie. Dankie dat ons kan sien, deurdat hulle die hand opsteek, u trek hulle vanaan. Here, ek bid vir daardie manne en vroue en jonger mense vir bekeringsgenade, dat hulle vanaand van God genade sal ontvang om te draai. Vat hulle by die hand sodat hulle hierdie 180 grade draai sal maak en terug sal gaan na die voete van die kruis om daar vergifnis te kry. En ek bid dat elke hindernis wat in hulle pad is, dat u dit sal wegneem. Elke band wat hulle bind, wat hulle mag verhinder om hulle tot die Here te bekeer, dat u dit sal wegneem. Ek kom vra dit in Jesus se naam. Amen. Sing, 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 sing
Sing and sing and sing on song of praise and praise.
Let's go back.